Goeiedag. Ek hoop dit het baie goed gaan met elkeen van u. Kom ons maak hier oorto dan bid ons saam. Hemelse Vader, dankie vir die rustigheid wat u keer op keer in ons lewe bring, selfs in die storms van ons lewe. Dankie dat ons weet dat u altyd in beheer is, dat u nog altyd was, dat u die deur al die eeue daar was. Mense het gekom en gegaan, maar u het altyd gebly en hier is u nog steeds dan kyk dat u dan in die grootheid bereid is om die hand na ons uit te steek en saam met ons hierdie lewenspad te stap en ook vir ons lyding te gee. Vlei ook asbief dan wanneer ons vandag uit die woord uit lees sonder vir ons ook op hierdie manier lyding gee vir ons weer eens iets laat besef wat ons saam met ons kan neem in die lewe en vir ons ook laat groei op hierdie lewenspad. Daarom gee ons hierdie paar minute aan u en vra dat u iets sal seën. Ons berep in die naam van Jesus Christus die Here. Amen. Nou, jy sal so mos gekien onthou dat verlede week het ek so 'n bietjie gepraat oor die gelykenisse. Ons het daar gekyk na op Markus 4, as ek reg kan onthou, en die en die en die gebruik van gelykenisse, die manier hoe Jesus dan gepraat het deur stories wat ons dan noem gelykenisse, wat Jesus vir ons 'n dieper betekenis eintlik wou gee agter dit om vir ons iets te kom vertel oor oor God en sy koninkry soms ek net so vinnig opgesom het ek gesê dat ons kan bietjie dieper in hierdie gelykenis gaan inkyk en dan sal ons dit meer kan raak sien en toe het ek 'n paar riglyne gegee wat mense sou kon gebruik om te onthou as ons 'n gelykenis lees as ek dit vanaand kan opsom was oor hoofsaaklik so drie gewees ek het gesê die een is ons moet altyd onthou dit dit gaan oor God se koninkryk as ons hierdie gelykenis lees So as altyd vir ons selfie vra kan vra waar pas dit in God se koninkryk en en wat wil God vir ons leer oor die koninkryk en ook oor ons optrede binne in die koninkryk. En dan is daar verskillende rolspelers. Eerstens is dit die koning van die koninkryk, dis God self. Tweedens, daar's mense. Ek en jy en ander mense, daar's gelowiges, mense wat ook byvoorbeeld nie glo nie. So ons sal partykeer iets daarvan inraak sien en dan Hoër ons sien noodwendig Jesus se naam altyd nie maar baie keer sou ons kan vir onsself goed vrae kan afvra hoe gebeur hierdie verandering of hoe gebeur dit dat ons kan optree soos wat hierdie gelykenis eintlik vra dat ons moet optree en die verandering kom deur Jesus Christus so ons sou Jesus se werk direk of indirek in die gelykenis ook kon kom probeer raak sien en laastens dan het ek sê ons is onmoontlik om 'n gelykenis te lees en eintlik dan dit te verstaan, die dieper betekenis te sien en dan onveranderd te bly want 'n gelykenis daag ons altyd uit om anders te gaan leef of anders op te opgetree ook. Nou hierdie is eenvoudig net riglyne, dit is nie 'n resep hoe mens elke gelykenis moet lees en dat jy hierdie presies gaan raaksien nie. Maar as mens gelykenisse lees en die vraag is so hoe wat vir Jesus eintlik nou vir ons kom sê of waar moet ek begin om dit te verstaan? Esté sommer net klompie riglyne om dalk in ons gedagtes te onthou en dit te lees en dan op hierdie manier bietjie dieper te gaan probeer kyk in gelykenisse. Natuurlik sal klomp ander dinge wat mense ook kan raak sien en ander riglyne wat mense ook sou kon kon volg. So hier is net 'n paar basiese, eenvoudige riglyne wat ek sommer net vir julle gee ook. Nou vandag lees ons 'n gelykenis en kyk bietjie binne in hierdie gelykenis in en probeer ook hierdie riglyne op 'n manier toepas in hierdie gelykenis. Nou die gelykenis wat ons gaan lees kom uit Matteus 18 vers 21 tot 35 en die opskrif daar is die plig om te vergewe. Maar mense moenie as sulks net aan die opskrif vashou nie, want daar's eintlik meer as dat dit gaan net oor vergifnis of dat ons moet vergewe. So kom ons Die is hier die gelykenis en kyk bietjie na hierdie gelykenis. Daar staan daarna het Petrus na Jesus toe gekom en gevra: "Here, hoeveel keer moet ek my broer vergewe as hy iets verkeerds teen my doen? Selfs 7 keer." Nou 7 keer was die volmaakte getal geweest. So hulle het gedink as jy 7 keer jou broer vergewe of iemand anders vergewe, dan het jy nou end uit volmaak om vergewe of probeer om dit te doen en dan is dit nou genoeg geweest. Die kans is verby. Maar Jesus antwoord hom: Ek sê vir jou nie sewe keer nie, maar selfs 70 maal 7 keer. Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan en hier begin Jesus dan eintlik nou hierdie storie vertel, hierdie gelykenis, alhoewel ons nie hoor spesifiek dat Jesus 'n gelykenis vertel het nie. Hoor ons in hierdie storie dat dit 'n voorbeeld wat Jesus dan gebruik en dis hoekom dat ook 'n gelykenis genoem kan word. Toe hy hierdie koning daarmee begin, is een amptenaar na hom toegebring wat miljoene rand geskuld het. Hy kon dit nie betaal nie en daarom het die koning beveel dat hy en sy vrou en sy kinders en alles wat hy het verkoop en die skuld betaal moet word. Die man het voor hom neergeval en gesuwd: "Ge gee my tog uitstel." Hy salie alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry, hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Toe daardie man byte kom, het hy een van sy mede-amptenare raakgeloop wat hom net 'n paar rand geskuld het. Hy het hom gegryp en gewurg en gesê: "Betaal wat jy skuld." Sy paar rand skiese medeamptenaar het voor hom neergeval en hom gesmeek. Geen my tog uitstel. Ek sal jou betaal. Maar hy wou nie en hy is daar weg om hom in die tronk te laat gooi totdat hy die skuld betaal het. Toe sy medeamptenare sien wat gebeur het, was hulle diep teleurgestel en hulle het alles wat gebeur het vir hulle koning gaan vertel. Die koning het hom laat haal en vir hom gesê jou skurk Al daardie skuld het ek vir jou afgeskryf omdat jy my gesoubat het. Moes jy nie ook jou mede-amptenaar jammer gekry het soos ek jou jammer gekry het nie. Die koning was woedend en het hom oorgegee om gemartel te word totdat hy al die skuld betaal het. So sal my Vader wat in die hemel is, ook met julle maak as julle nie elkeen wat sy broer van harte vergewe nie ons lees weer daai laaste sinnetjie so sa my vader wat in die hemel is ook met julle maak as julle nie elkeen sy broer van harte vergewe nie. Nou dikwels in die Bybel kry ons dat daar eintlik in die opskrifte staan dat dit is 'n gelykenis, die gelykenis van die saaiër byvoorbeeld of 'n ander gelykenis. Maar hier in hierdie geval staan daar nie dat dit is 'n gelykenis nie. Maar wanneer ons In hierdie verse begin lees, soos wat ek net nou ook gesê het, dan kom ons agter dat Jesus is besig eintlik om hiersou 'n vergelyking te te tref en dat dit dan eintlik as 'n gelykenis verstaan ook moet word. Soos daar in vers 23 lees ons dan: "Daarom kan die koninkryk van die hemel vergelyk word met 'n koning wat besluit het om saam met sy amptenare hulle boeke na te gaan, sy boeke na te gaan." Nou, toevallig in hierdie gelykenis word daar na die koninkryk verwys. En in hierdie geval, ehm um, of soms word daar gepraat van van die koninkryk van God en soms word daar gepraat van die koninkryk van die hemel. En mense moet dit nie as twee verskillende koninkryke verstaan nie. Dit is eintlik maar net verskillende woorde om na dieselfde koninkryk te verwys, dis tog God se koninkryk. So in hierdie gelykenis gaan dit oor 'n koning wat besluit het om bietjie sy boeke na te gaan. En in 'n veronderstelling sou eintlik wees dat hy sekerlik gekyk het as mens nou aflei die res van hierdie verhaal wat Jesus dan vertel dat hy tog maar gekyk het wies al die mense wat hom geld skuld en toevallig was daar hierdie een amptenaar geweest wat hom miljoene rand geskuld het. Eintlik so verskriklik baie. Nou moet ons vir onsself die vraag afvra wie is hierdie amptenaar binne in hierdie gelykenis? Nou die gebruik van daardie tyd sou wees dat as iemand nie hierdie skuld kon betaal nie dan sou sy persoon al sy besittings geneem geword het, dit verkoop geword het en die skuld dan afbetaal geword het of ja, die skuld afbetaal geword het met met dit wat hulle verkoop het, dit hierdie skuld of hierdie geld daarvan sou vir die koning gegee geword het. As al hy besittings verkoop was en hy het nog steeds geld geskuld dan het hulle hierdie persoon, ekskuus, hierdie persoon self gevat en partykeer ook uh sy familielede en so moes hulle dan slawe word om te gaan werk vir die koning of as slawe verkoop word en die geld daarvan is dan gebruik om ook die skuld af te betaal. Nou hoe dit partykeer ook dan gewerk het as ek byvoorbeeld iemand anders ter geld geskuld het en ek kon dit nie betaal nie. Dan het ek daardie persoon se slaaf geword en vir hom so lank gewerk as wat dit nodig was totdat ek al my skuld terugbetaal geword het, dan kon ek weer vry wees en uiteindelik teruggaan na my huis toe. Maar as die skuld so baie was dat mense uiteindelik nooit ooit sou kon terugwerk nie, dan sal jy vir altyd 'n slaaf bly, jy sal 'n slaaf word en as 'n slaaf sterf ook dan op die houe van die dag. Nou hierdie gelykenis kan oor die koninkryk van God of die koninkryk van die hemel dan ook. En die koning hier is God self. Dit is wie die koning is. Ons sien dit ook hier en dan raak. Die persoon wat die miljoene rand geskuld het, sou mens baie keer kon sê, "Sjoe, ja, ek dink is iemand anderster wat so diep in die skuld by God is." Maar die veronderstelling in 'n gelykenis is eintlik altyd dat ons onsself daarin sou raak sien en sê, "Weet jy wat?" eintlik is ek die een wat so in die skuld is voor God of miskien eens op 'n tyd was voor God. Ons sonde waarmee ons gebore is en die dinge wat ons al verkeerd gedoen het hier in ons lewe dit is eintlik juis wat gemaak het dat ons so in die skuld is voor God. So verskriklik diep in die skuld dat ons eintlik dit nie regtig waar sou kon terugbetaal nie. En dis hoe kom dit so vertel word ook om te sê miljoene rande in die skuld. Om te sê dit is so baie. Dit is eintlik onmoontlik om vir God deur ons lewe terug te betaal. Om te sê Here, nou is ons op die regte plek. Ons skuld is afbetaal by U. Ons sou eintlik alles verloor op die ouene van die dag. En wat sou gebeur is dat ons sou vir ewig eintlik in die hel gegooi moes word. Dit sou die plek wees waar ons eintlik sou moes betaal vir ons skuld. Dit sou die manier wees hoe ons eintlik slawe sou word van ons sonde en op die ander kant van die dag in die hel eintlik maar sou gaan leef. Dit sou die slegste prys wees wat ons moes betaal. Dan kom maar 'n verskriklik mooi genadige draaipunt in hierdie gelykenis. So 'n soort van 'n tweede draaipunt as mense dit sou kan kanu. So in vers 26 en 27 sien ons hierdie draaipunt en daarso staan die man net voor hom neergeval en gesubat voor die koning. Geem my tog uitstel. Ek sal u alles terugbetaal. Die koning het hom jammer gekry. Hom laat gaan en sy skuld afgeskryf. Nou watter verskriklike mooi verligting moes dit nie gewees het vir hierdie amptenaar wat eintlik so diep in die skuld was by hierdie koning nie. Ek glo nie dat dit vir God lekker sou wees om mense te moet straf, om elkeen van ons te moet straf nie vir ons sonde. En ek dink dit is ook juist daarom dat God so genadig is teenoor ons. Hy wil graag ons skuld afskryf en daarom gee hy hierdie opsie vir ons hoe kom ons skuld af te skryf. Nou in hierdie gelykenis word dit dan nou nie genoem hoe hierdie man se skuld afgeskryf sou kon word. Wat presies gebeur het nie. Maar wanneer ons dit op ons eie lewe van toepassing maak, dan weet ons mos daar's eintlik net een manier hoe ons skuld afgeskryf kan word en dit is deur in Jesus Christus te glo as ons persoonlike verlosser. Die Here se kruisdood en opstanding kan ons skuld vergewe word en afgeskryf ook dan word. So dit sou beteken dat hierdie man kan eintlik sy besittings hou, hy en sy familie gaan nie slawe word nie, hy kan voortgaan eintlik met sy lewe. So mens alk dalk op 'n ander manier kon sê dat dat hy is heeltemal vry van sy skuld. Dis heeltemal 'n nuwe begin, skoon blaaifom, absoluut van vooraf. En om Jesus Christus as jou verlosser in jou lewe te te aanvaar is om vir die koning vir God dankie te sê vir hierdie nuwe begin wat hy vir ons gegee het. Dit is om te sê ek wil dit aanvaar. Ek wil graag met hierdie nuwe begin begin. Hoe dom sou hierdie amptenaar nie gewees het om vir die koning te sê nee wat koning ek wil nog steeds graag my skuld aan jou terugbetaal. Geen maar net so klein bietjie uitstel. Hy sou dit sekerlik nooit kon doen nie. En hoe dom sou hy dan nie wees om God se genade te gebruik? in Jesus Christus nie in mense lewe te aanvaar nie. Dit is hierdie wonderlike geleentheid wat God vir elke mens beskikbaar ook dan maak. Nou, wat sou dan die opdrag wees? Ek het ook gesê as mens dalk nou so klein bietjie kyk, het ons al gepraat oor die koninkryk en die koning en dan het ons gepraat oor die verskillende rolspelers en dan hoor ons dat as mens vry is, weet ons dat hier moet nou 'n opdrag ook vir ons wees. As ons dink, wat watter opdrag is daar in hierdie gelykenis? Die onmiddellike logiese reaksie sou sekerlik eintlik dan wees dat hierdie man van die koning koning af sal wegstap, dat hy dankbaar sal wees en dat hy nou anderster sal dink oor hoe hy sy lewe wil gaan leef en hoe hy sal optree ook teenoor sy medemens. Hy behoort tog 'n dankbare lewe te leef. Want as jy genade ontvang, dan behoort jy ook genade te gee vir ander mense, genadig te wees teenoor hulle. So die logiese ding sou wees dat as hy daar uitstap en hy loop in hierdie ander mede-amptenaar vas wat hom geld skuld, sal hy sekerlik vir hierdie man sê, weet jy wat, wat het hierdie wonderlike ding met my gebeur? My skuld is afgeskryf. Ek wil jou skuld ook afskryf. Maar Jy kry hierdie gelykenis 'n tweede draaipunt. Interessante draaipunt ook as mens dan nou verder lees. Basies moontlik vertel Jesus ook hierdie volgende gedeelte sodat of, of omdat mense dalk nie so mooi teenoor mekaar opgetree het op daardie stadium nie. Sekerlik ook omdat hulle nie so genadig teenoor mekaar was nie en omdat hulle eintlik maar soort van altyd gesukkel het om mekaar te vergewe. Ook hierdie skuld van vergifnis teenoor mekaar gehou het. So hulle wil hê dat God moet vir hulle genadig wees. Hulle wil God se genade ontvang. Hulle wil hê dat God moet hulle vergewe, maar hulle wil nie ander mense vergewe nie. Of miskien anders gestel, hulle wil hê dat God moet hulle vergewe, maar hulle wil nie genadig wees of vergifnigs betoon teenoor ander mense nie. Nou onthou dat Jesus het hierdie gelykenis eintlik ook vertel sodat mense met iemand in hierdie gelykenis kan assosieer. En ek het vroeër gesê dat elkeen van ons is eintlik hierdie amptenaar wie se skuld afgeskryf word van God af. Dat hy bereid is om ons te vergewe en te sê jy begin op 'n skoon nuwe blaaie. Jy het nie meer skuld voor my wanneer jy my seun Jesus Christus as jou verlosser aanvaar. Het. En wanneer hierdie draaipunt in hierdie gelykenis eintlik dan kom, dan staan mens met so 'n bietjie met 'n mond vol tande. Want ewe skielik is hierdie mede-amptenaar wat nie die ander amptenaar wil vergewe nie, of hierdie amptenaar wat nie sy mede-amptenaar wil vergewe nie, is nie iemand anderster nie, maar dit is nog steeds elkeen van ons. En dan moet mens vir onsself, hier binne in onsself vra, maak ons nie ook partykeer maar so dat ons nie ander mense wil vergewe nie. Nou wat partykeer ook gebeur het in daardie tyd en dit moet mens onthou, is dikwels was daar maar baie keer godsdienstige leiers gewees wat so 'n soort van eintlik vir hulle self 'n tik op die skouer gegee het en gesê, "Kyk hoe mooi lewe ons voor God. Kyk, ons verdien God se genade." Maar daar is ander mense wat nie God se genade verdien nie. Kyk hoe lewe daai persoon ag nee, wat hulle lewe so sleg, hulle het nie God se genade of hulle gaan nooit God se genade kry nie. En uiteindelik vertel Jesus miskien hierdie gelykenis ook om vir daardie mense te sê, weet julle wat? Julle dink julle lewe so mooi voor God. God se genade is groot vir almal. Maar mense moet maar onthou dat God se genade ook groot vir ander mense. En ons moet bereid wees om hulle ook te vergewe. So dink ons sou die wêreld gelyk hê as almal bereid was om mekaar te vergewe en niks te mekaar gehou het nie. En ek praat daar nie van finansiële skuld nie. Ek praat eintlik juis daarvan dat mense inle la harte laat gaan van die verkeerde dinge wat ander mense teenoor hulle gedoen het. En dis partykeer 'n moeilike ding hoe om dit te doen. Om as mense te leef wat vry is, beteken dat die volgende dinge moet gebeur. Dit beteken twee dinge: een dat ons genade moet aanvaar en twee dat ons ook genade moet bewys of genade moet gee. En om vry te wees is albei hierdie dinge nodig. Ons kan nie net genade wil ontvang van God, maar nie bereid wees om genade te gee nie. Dan is dit net 'n halwe pad. Aan die ander kant kan ons ook sê dat ons net die God se genade nodig het, maar ons is bereid om genade te gee teenoor ander mense. Dan sou ons dalk 'n mooi lewe leef hiersou op aarde. Maar eendag as ons hemel toe wou gaan, dan het ons nooit God se genade in ons lewe aanvaar om vir Jesus te aanvaar. Nie. En daarom is om as vry mense te lewe moet ons altyd hierdie twee dinge doen. Ons het God se genade nodig. Ons moet dit aanvaar. En tweedens, ons moet genade bewys. Genade gee vir ander mense ook. So totale vryheid vra dat ons al twee hierdie dinge sal doen. Ons moet ook toelaat dat God se genade genoeg kan wees vir ander mense. Ek het gesê in die begin, ons moenie vaskyk teenoor die opskrif hierso wat gaan oor om iemand anders te vergewe nie daar's ietsie anderster en dit is dat baie mense lewe partykeer op so 'n manier soos wat ek net nou gesê het godsdienstige leiers partykeer gedoen het hulle dink hulle eie lewe is so mooi maar hulle is nie bereid om god se genade vir iemand anders toe te laat nie of dat god se genade daar kan wees vir iemand anders nie dan sê hulle kyk hoe sleg lewe daardie persoon God kan nie genadig wees teenoor hulle nie. So hoe werk dit? Ons moet eintlik maar besef dat almal van ons God se genade nodig. God se genade is groter as wat ons kan verstaan. En as elkeen van ons eintlik maar op 'n tyd in ons lewe daardie amptenaar was wat so diep in die skuld was, so kniep dat ons eintlik nooit op ons eie daai uitso kon uitkom nie. Maar wat het gebeur? God se genade was vir ons groot. Die koning het ons skuld afgeskryf. Net so is God se genade groot vir ander mense en wil God daardie mense se skuld afsprey, afskryf en hulle ook vergewe. En daarom moet ons toelaat dat God se genade ook daar kan wees vir ander mense en moet ons dit in God se eie hande ook dan los. En dan moet elkeen van ons uitgedaag word om ook dan 'n paar dinge te doen. Drie dinge wat ek laasens wil noem. Een Ek moet hierdie lewe met totale dankbaarheid teenoor God leef. Tweedens, ek moet bereid wees om mense te vergewe wanneer hulle ook verkeerd teenoor my optree, ook sodat ek kan vry wees. En derdens, ek moet besef dat God alleen kan besluit vir wie sy genade groot genoeg is, wie sy genade verdien. Sy genade is daar vir elkeen. En as God dit vir almal wil gee, Daar moet ek nie vra vra nie, maar moet ek eerder bly wees dat God 'n genadige hart vir alle mense het. So sien julle die volgende raak waaroor ons ook laasweek dan gepraat het. Sien julle God se koninkryk in hierdie gelykenis raak. Sien julle die verskillende rolspelers raak, die koning, die mense, ons medemense ook dan, en ook dan die heer wie die verandering gebring word of moontlik gemaak word. En aan laaste sien julle die opdrag wat ons veronderstel is om te gaan uitleef. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, u genade is vir ons verskriklik groot. U alleen is God. En ons wil vir u kom dankie sê daarvoor. Help vir ons asseblief om u genade altyd in ons lewe te aanvaar, weer en weer bewus te wees daarvan, maar dat dit ons op so 'n manier sou verander dat ons ook bereid sal wees om mense te vergewe. En dan en besonder dat ons bly sal wees as mense u genade aanvaar. Dat ons nooit ooit in die posisie sal staan om te sê dat ons die mense wil wees wat oordeel om te weet te, te sê wie u genade mag verdien en wie nie. Alleenlik u kan dit doen. As u ons vergewe het en ons skuld afgeskryf het, kan nie dit vir elke ander mens doen. En help ons asseblief om eerder bly te wees daaroor. Ons beret in die naam van Jesus Christus. Amen. Weet dat God by julle is, dat hy naby julle is en dat die Heilige Gees vir julle altyd sal lei en mag julle 'n baie mooi week verder hê. Tot sins.